30 Julie. Beloftes aan die moediges. God is met sy kinders. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Ek sal jou geslag van die ooste af aanbring en jou versamel van die weste af. Ek sal sê aan die noorde, gee, en aan die suide, hou nie terug nie. Bring my seuns van ver en my dogters van die einde van die aarde af. Jesaja 43 vers 5 en 6. Ons moet ons werk blymoedig en hoopvol doen. Onder geen omstandighede moet ons mismoedig raak nie. Laat ons ons onaangename ondervindinge vergeet en moedige woorde spreek. Ons kan ons of met 'n sonnige atmosfeer of met 'n bedrukte atmosfeer omring. Laat ons ons leer om van moed te spreek. Laat ons uit die voorbeeld van Christus lesse leer. Nie eens sy vreeslike vernedering aan die hande van die Jode en die Romeinse soldate, sy skyn verhoor en die wrede mishandeling wat hy ontvang het, het hom mismoedig gemaak nie. Laat u vertroue aan die einde net so sterk wees as in die begin. Die lig van God se waarheid moenie verdof word nie. Dit moet skyn te midde van die duisternis van die dwaling wat die wêreld omhul. Die woord van God moet vir sowel die hoës as die nederiges van die aarde oopgemaak word. Die kerk van Christus is God se werktuig vir die verkondiging van die waarheid. Hy gee aan hom die gesag om 'n spesiale werk te doen en as hy aan God getrou is, gehoorsaam aan sy gebooie, sal die krag van God oorvloediglik in hom woon. As hy die Here God van Israel vereer, sal geen mag teen hom kan staan nie. As hy getrou bly, sal die magte van die vyand net so min in staat wees om hom te oorweldig as kaf om die dwarrelwind te weerstaan. Daar breek vir die kerk 'n heerlike dag aan as hy die kleed van Christus se geregtigheid wil aantrek en hom geheel en al van die wêreld onttrek. Van Christus af vloei die lewende stroom van verlossing. As ons sy krag deur die geloof aangryp, sal hy die hopeloosste, ontmoedigendste vooruitsig verander. Ja, wonderlik verander. Hy sal dit tot verheerliking van sy naam doen.